Mamma, pappa sê hulle gaan gou ry. Ek dink hulle gaan jag. Ons hang almal aan oom Frikkie se lippe, soos hy vertel hoe hy gejag het in die goeie ou dae. Aha. Hy was die man en die bok het in 'n ry gestaan met ons tyd. Kom ons sit gou hierdie goedjies in. Ag, hou stil, man. Hoor hierso, hou stil jou voete. Ek sukkel om die goed in te kry. Hoe de mielie moet ek my tone stil hou as die hoof sulke lekker musiek speel? Stille meisies, ek like hierdie song. Plat gaan trek. Dan sê hy, spring bokkie, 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 spring vir my. Rooi bokkie, bokkie, sien jy kyk vir my, staan nader, dat ek jou in my versier kan kry. Gems bokkie, bokkie, jy's 'n wille trofee. Wils bokkie, bokkie, wil die biltong gee, staan nader. Ek kalibreer my geweer. Dit was die goeie ou dae, Boeta, glo vir my. Daar was net een bokkie wat hom Frikkie nie kon kry. Soos almal het hom Frikkie maar oud geword. Hey Johan, maak gou. Ek moet vir Linda gaan bel om my kaartjie te bespreek. Wat 'n kaartjie? Seker die vleisvretersfees. Ag nee, Rudy, kyk nou wat jy gemaak. En hoeveel is daardie kaartjies? R170 per persoon en R80 vir daai pragtige laerskoolkinders. Nou wanneer is die affære? 12 Oktober, 5:00 die middag op die rugbyveld. Wat dink julle gaan hulle ons voer? Ah, pap en afval. Ek like hy murgbene in spitbraai. Ek gaan net vir die boerewors. En koekoe en samp is 'n wenner. Ek is nou lus vir daai soetpatats en pampoenkoekies. Onthou, 12 Oktober, 5:00 die middag op Hoërskool Hartbeespoort se Rappieveld. 0 8 2 8 5 7 3 0 8 7. Jy gaan moet vinnig hardloop om jou kaartjies te kry vir die vleisvretersfees. Twee vir die kinders. Kaartjies beskikbaar by die hoërskool se sportkantoor. Onthou net een ding. Probeer bly die beste geweer. Jy weet. Dan sê hy, spring bokkie, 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 spring vir my. Rooi bokkie, bokkie. Jy kan ook vir Linda kontak op 082 857 3087. Sien julle daar? Maak seker julle is lekker honger. Wils bokkie, bokkie, wil die biltong gee, staan nader. Ek kalibreer my geweer. Dit was die goeie ou